In die nuus vanaand. Die bloedbad in Gaza neem die afgelope 24 uur in felheid toe. Minstens 6 mense sterf in 'n watergraf in Ladysmith in KwaZulu-Natal. En vlietende Kersvreugde vir haweloses in Johannesburg en Kaapstad. Is tyd vir die nuus in Afrikaans. Goeienaand. Terwyl dit wêreldwyd meestal 'n tyd van vrede en vreugde is Israel se aanvalle op Gaza besig om te verhewig. Binne 21.000 Palestynë is reeds dood en sowat 55.000 gewond in die voortsleepende konflik tussen Israel en Hamas sedert 7 Oktober. Slegs in die afgelope 24 uur is 250 Palestynë dood en sowat 500 ander beseer in 25 lug- en grondoperasies wat deur Israel se magte geloods is. Die Israeliese weermag het terselfdertyd 'n gesamentlike operasie op Hamas-teikens van stapel gestuur. Die weermag beweer ook dat dit in die afgelope 24 uur Hamas-bevelvoerders en sommige gewapende personeel in Gaza se tweede grootste stad, Khan Yunis, gedood het. Hamas het op sy beurt gesê dat hy in die laaste 4 dae 24 militêre operasies uitgevoer het. Dit het daartoe gelei dat 35 Israeliese weermagvoertuie beskadig of vernietig is en duisende Israeliese soldate dood is. Soek- en reddingsoperasies is steeds onderweg in Ladysmith in KwaZulu-Natal nadat vratsoorstromings 7 lewens geëis het. Volgens berigte word 11 ander steeds vermis. Sekere van die slagoffers is in hulle slaap oorval toe die Belspruit se walle oorstroom en veroorsaak het dat water die N11 oorspoel het. Huise, brûe en ander noodsaaklike infrastruktuur is beskadig. Verskeie voertuie is meegesleur en sekere van die slagoffers se liggame is binne-in gevind. Die vratvloed het 'n spoor van verwoesting gelaat. 'n Bakkie wat op die N11 hoofweg gereis het en 9 familielede vervoer het, is meegesleur. Johannes Masingo sê reddingsspanne het op die lyke van 3 van sy kinders afgekom. Hy sê 7 mense in die motor was sy kinders. Tot dusver is 3 gevind. Die ander 4 word nog vermis. Die ander slagoffers is 'n pa wat sy 2 kinders probeer red het en saam met hulle dood is. Die lijk van slegs 1 van die kinders is gevind. Inwoners van 'n woonbaarpark wat onder die oorstromings deurgeloop het, sê hulle is gelukkig dat hulle leef. Die humanitêre hulporganisasie Al-Imdaad, die IPSS mediese dienste en die regeringsamptenare was op die toneel om bystand te verleen. Rampbestuurspanne bly intussen op bystand omdat nog reën voorspel word. Inwoners van laagliggende gebiede is gevra om waaksaam te wees. Terwyl baie Suid-Afrikaners gisterand op 'n vol maag gaan slaap het, wonder 'n magdom haweloses dagliks waar hulle volgende maaltyd vandaan gaan kom. 'n Liefdadigheidsorganisasie het uitgereik na minderbevoorregtes in Johannesburg en hulle het ook rede gegee om vlugtig fees te vier. Hulle bly onder brûe en slaap op kartonbokse of plastiek. Vir die ontheemdes is dit 'n daaglikse stryd om oorlewing en hulle fyn kamp vullisdromme vir enigiets om te eet. Terwyl miljoene Suid-Afrikaners die feestyd in hulle snoesige huise of by vakansiebestemmings deurbring, kon 'n paar haweloses darm ook vanjaar glimlag, hoewel dit vir sommige lag met 'n traan was. Very depressed. Why? Well, I'm completely alone. Because my husband died, I'm now on the street. Die huisleer het etes en komberse voorsien. Hulle sê haweloses is nie bloot statistieke nie, maar dat elke individu 'n storie het waarom hulle op straat is. Most of the homeless people, they didn't just come on the street. Some, they came to look for jobs, and some are students, came to for schooling. But also others, they came because of family issues. Others, they lost jobs. Others, they family broken, and they find themselves in the street. And some of them are well-informed people. It's just that the circumstances around them make them to find themselves in the street and rely on other organizations, churches and the Salvation Army to help them with clothes, to help them with blankets, to help them with food. Volgens Semeno wou hulle omgee aan haweloses wys dat hulle kosbaar is en vreugde en vrede verdien. In Kaapstad het vrywilligers wat kos verskaf aan haweloses in die middestad
Hulle hande vol gehad om tafels en stoele op die grond te hou vanweë 'n sterk suidoostewind. Maar die Kaapse dokter het nie die Ladles of Love's Dignity Kitchen ontmoedig om 'n spesiale Kersdagmaaltyd aan ongeveer 700 haweloses te verskaf nie. Roelandstraat 14 was vanaf vroegoggend 'n muurnes van bedrywigheid waar lang toue mense stelling ingeneem het om 'n bietjie Kersvreugde te ontvang. Vir baie is die Kersmaal wat elke jaar hier verskaf word, die enigste goeie ete wat hulle in dae kry. Voor hulle kon aansit by die rooi en wit versierde tafels, is daar eers hande gewas. Toe kon hulle verstom aan die Kersboom wat spesiaal vir hulle opgerig is. Maar om almal en alles op die grond te hou, was 'n reuse uitdaging. The chairs are going all over the place and the plates are going all over the place. So it's, the southeast is killing us today. Die pragtige versierings moes met maskeerband aan die tafels vasgeplak word om te keer dat dit wegwaai, terwyl die gaste en diegene wat hulle bedien het, verbeter moes vasklou aan hulle stoele, borde en hoede. Maar die gespook was alles vir 'n goeie doel. During the week, our kitchen prepares around 3,500 meals a week, cooked meals. We have our own 4 soup kitchens, and then we also cook for other organizations that feed the homeless. Doen dit omdat dit is my passie. Ons voed ook op ander plekke, maar dit is my passie en ek doen dit omdat het is belangrik om te gee aan ons gemeenskap. Ons raak gewoond aan wat ons het en ons besef nie wat ander mense deurmaak buite nie. Dit was 'n Kersmaal wat net so feestelik was soos die wat in huise van mense met soveel meer bedien is. Daar was hoender, slaai, broodrolletjies, koeldrank en kolwyntjies vir nagereg. Op pad uit was daar ook 'n stafie sjokolade as geskenk vir elke gas. Hulle kon nie uitgepraat raak oor die Kersfeesbederf nie. Ek wil net sê baie dankie vir die meal wat ons geëet het, die leg and thigh en die salads, dit was baie nice geweest. Ladles of Love sê al het die Suidooster sy bes probeer om alles weg te waai, het hulle vasberade gebly om Kersdag spesiaal te maak vir elkeen wat opgedaag het. Ons gaan voort met die bulletin. Dit is dalk die toekoms van energieopwekking, maar dit lyk of windplase 'n hoë risiko vir voëllewe kan inhou in die gebiede waar dit gebou word. BirdLife Suid-Afrika is uiters bekommerd oor die hoeveelheid botsings van veral bedreigde voëls met windturbines. Hulle het die regering en hernubare energiemaatskappye gevra om maatreëls in plek te stel om dit te versag. Met sy groot oopruimtes en oorvloed wind en son is die Noord-Kaap geseën met meerderheid hernubare energieprojekte en daar is meer op pad. Maar daar word geraam dat een windturbine elke jaar ten minste 50 vrektes onder verskeie voëlspesies veroorsaak. Dit sluit in jakkalsvoëls, breekoparende en witrug aasvoëls in. Wetenskaplikes is bekommerd aangesien al hierdie spesies sleutelrolle in die ekosisteem speel. A lot of these groups of birds are already threatened for a number of other reasons. So the introduction of renewable energy just adds a whole nother layer of threat for a lot of these species. This is not just an issue for your raptors and vultures. A huge variety of different species are affected. In fact, we have records of over 202 different species have shown up as fatalities at wind energy facilities throughout South Africa, which is quite a large number. Die Noord-Kaapse Departement van Landbou en Omgewingsake oorweeg strenger regulasies. Op die oomblik vereis die wetgewing dat alvorens 'n ontwikkelaar besluit om sê nou maar 'n windplaas aansoek te begin, gaan daar 'n periode wees van ten minste 1 jaar waar daar monitering kan plaasvind rondom daardie windplaas ter opsig van die voëllewe. En dan word daar aanbevelings gemaak rondom hoe om die struktuur en die uitleg van die ontwikkeling dalk te verander. BirdLife South Africa sê hy is nie gekant teen hernubare energie nie, maar dit sal bestuur moet word op 'n manier dat die natuurlike habitat beskerm word. Tydens die ontwikkelingsfase en die konseptuele fase waar 'n hernubare ontwikkeling projek geformaliseer word, is om die uitleg daarvan te bestudeer. So dit geskied tydens die omgewingsimpakstudiefase.
'n ander tipe ingryping byvoorbeeld is deesdae om van die lemme van die windturbines 'n ander kleur te verf. Normaalweg is die windturbines wat ons in die omgewing sien, almal spierwit, almal lyk eners. Maar om 'n hoë kontras in die omgewing te skep wat baie sigbaarheid aan die voëls gee. Partly it's putting the wind farms in the right place, so making sure that we're doing the right studies, the right environmental impact assessments, so that we know that we're putting wind farms in areas where there is a low risk. Then once the wind farm's operational, there's actually still a fair amount that can be done. Something that's proving to be relatively effective is what's known as shutdown on demand, where literally you stop the turbine blades turning when birds are at risk, when they're recorded at the wind farm. And this can either be done by the use of human observers or technology. BirdLife South Africa sê wette en regulasies wat tans in plek is goed genoeg om voëlspesies en die onmiddellike omgewing rondom windplase en ander hernubare energieprojekte te beskerm, maar dit moet afgedwing word. Ulrich Hendricks, SABC Nuus, naby Sutherland, Noord-Kaap. Om ander tale aan te leer is 'n belangrike stap om verskillende kulture met mekaar te kan deel, gemeenskappe uit te brei en die land te verenig. Dis volgens 2 senior burgers van Limpopo wat jong mense aanmoedig om ekstra tale aan te leer om nasionale versoening te bevorder. Die 60-jarige skrywer Samuel Zacharias is Venda en Tsonga magtig. Die voormalige bankier en onderwyser glo om ander se taal te kan praat is die spil waarom sosiale kohesie draai. Zacharias is 'n boerling van Levubu naby Louis Trichardt, maar het sowat 20 jaar gelede vye boontoe getrek met 'n droom van rasse-integrasie. Ek het in Levubu groot geword en het Tshivenda en Setsonga van jongs af leer praat. Dit was nie vir my 'n kultuurskok om in die nedersetting te kom woon nie, want ek het saam met die mense gewoon sedert my kinderjare. Hy het 'n beroep op jong mense gedoen om weg te breek uit die beperkings van hul kulturele omgewings en ander mense en hul lewenswyses te omarm. Die 81-jarige Toby Fourie is 'n bekende suiwelboer van Louis Trichardt. In die gemeenskappe word hy erken danksy sy goeie begrip en gebruik van Venda. Wanneer ons mekaar se tale praat, is daar nie kommunikasieprobleme nie. Tshivenda het my gehelp om die sakeronderneming op te bou, want ek het altyd met my werkers in hulle taal gekommunikeer. Op Versoeningsdag is die 2 inwoners van Limpopo voorbeelde vir alle Suid-Afrikaners. Kunsliefhebbers kan gerus by die Olievenhuis Museum in Bloemfontein gaan inloer om die gees van die Kerstyd te ervaar. 'n Kunsuitstalling genaamd Christ and the Other Person, wat die ware betekenis van Kersfees vasvang, is tans daar te sien. Die kleurvolle en diverse kunsreeks deur Vader Frans Klaarhout is nog te sien tot Februarie volgende jaar. Die reeks is voorheen jaarliks uitgestal en na 'n afwesigheid van 6 jaar is die 25 olieverfskilderye nou weer te sien. Die missionary oblats of Mary Immaculate, omdat Vader Klaarhout so 'n lang geskiedenis met Bloemfontein het. Hy het na Bloemfontein toe gekom in 1946 as sendeling en priester en na Tabanshu toe. So hy het 'n lang geskiedenis met Bloemfontein. Hierdie reeks gaan oor Christ and the Other Person. So dit is die tyd wat ons Christus se geboorte vier, Christus se geboorte vier. So dit is 'n ideale tyd om daarop te reflekteer. Vader Klaarhout is in 1919 in België gebore. Hy het geen formele kunsopleiding gehad nie en homself geleer om oliewerke te skilder. Hy het veral 'n voorkeur gehad om mense te skilder en die omgewing waar hy gewoon het, soos sendingstasies en godsdienstige tonele. Klaarhout was deel van 'n kunstige familie en het dikwels opdragwerke soos muurskilderye van sendingstasies dwars oor Suid-Afrika geskilder. Onderaan elke werk is daar 'n Bybelvers wat die boodskap van die werk belig.
There's one that's with Christ and the devil. I think it's just an interaction where, good and bad come and you have to separate both. And then there's one with Christ and Elizabeth. We know the story of Elizabeth in the Bible, if you do read the Bible. So it's just paintings that tell you the ins and outs, the stories that happened between Christ and other people, the interactions that he had with other people. Vir baie is die versameling meer as net 'n aantal helder kleurvolle skilderye. This whole exhibition is crucial because it's the birth of Christ time, and if you're a person that's religious or if you're a person that, like Esther explained, you have interactions with other people, this is a safe space for you to come and actually interact with the whole artworks. I think art is very crucial in this day and age because art mirrors society. So it helps us to look into the mirror and be able to reflect, because art in general just imitates life. Boeke wat verdere insig in die werke van Vader Klaarhout bied, vorm ook deel van die uitstalling. Klaarhout is in 2006 in die ouderdom van 87 oorlede. Die nuwe swembad in die New Brighton Township in Gqeberha in die Oos-Kaap is 'n treffer onder plaaslike inwoners, veral oor die feestyd. Dit is vernoem na Tozamile Cecil Maccabi, 'n struggle-ikoon van die omgewing. Maar alles het nie seepglad vir die metro geloop nie, aangesien sommige van sy openbare swembaddens nie vir die somer kon oopmaak nie, weens verwaarlosing en vandalisme tydens die droogte. Opgewonde jong mense waardeer die nuwe fasiliteit. Maar die metro kon sedert die COVID-19-pandemie net daarin slaag om 7 ontspannings-swemfasiliteite oop te maak. Sodra die waterbeperkings opgehef word, word daar beplan om meer openbare swembaddens te heropen. Hierdie fasiliteit word met boorgatwater aangevul. Our facilities are not in good shape. We understand that. We've got means and plans. Because some of the facilities were vandalized by our communities. Now, before we recreate any facility, we meet the communities and have a conversation so that the communities can have an ownership of a facility. That's why now we are so sure that this time around the facility will be completely and brilliantly recreated. Lewensredders is aan diens by die swembad. 'n Plaaslike swemafrigter doen die leerswemprogram in townships en sê die swembad sal hulle ledetal laat toeneem. Die program het gegroei van 20 deelnemers 15 jaar gelede tot meer as 2000 jong swemmers tans. It makes me very happy. It means that more kids will be safe. There will be water safe around the community, and there will also be an opportunity for them to learn to swim, which was also recreational and also a life sport. Die fasiliteit was stampvol oor die naweek en die kinders het die meeste van die sonskyn weer gemaak. En dit was dit. Baie dankie vir die inskakel. Totsiens tot 'n volgende keer.